Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons praat oor 'n nuwe begin, 'n nuwe seisoen. Nou een van die goed wat die Here in hierdie nuwe seisoen met my praat is 'n nuwe seisoen van 'n sielelas, 'n nuwe seisoen van deernis en liefde, 'n nuwe seisoen van baie mense wat tot bekering kom. Een van die gunsteling skrifte in hierdie reeks en hierdie seisoen was Johannes 15 vers 2. Hy sê: "As daar takkies is wat net groei, maar nie 'n enkele druiwetros dra nie, sny hy dit af. Die takkies wat druiwetrosse maak, versorg hy mooi. Hy snoei hulle en maak hulle skoon, sodat daar baie plek vir die druiwetrosse is." Die vertaling sê hy snoei ons skoon sodat ons nog meer vrug kan dra. Is dit nie 'n seisoen van tyd van vrug dra nie? Ons bid so vir reën, vir 'n vrugbare seisoen vir ons plase, ons boere. Ons bid so vir Here 'n nuwe seisoen in die lig en die klimaat. Wat van 'n nuwe seisoen van vrug dra wat Christus verheerlik? Nou daar's niks wat Christus meer verheerlik as ek en jy vrug dra en mense kom tot bekering nie. En is so my hart klop, 'n nuwe seisoen van kom ons dra vrug, meer mense tot bekering kom. Jy vra vir my, hoe, wat moet ons doen? Eenvoudig, wat van nooi mense kerk toe, nooi mense na julle dienste toe, nooi mense na die kleingroep toe, hou 'n braai en stel mense aan mede-Christene voor en ons doen net dinge om 'n seisoen van 'n sielelas te begin. Hy sny ons skoon sodat ons nog meer vrug kan dra. Meer vrug, meer siele wat tot bekering kom. Kom ons bid vir 'n seisoen van nuwe, meer vrug van siele in ons land. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons die heeltyd skoon sny sodat ons nog meer vrug kan dra. En Here, daar is geen mooier vrug as iemand wat tot bekering kom nie. Help ons Here, gee ons planne, gee ons vriende, gee ons mense sodat ons hulle kan voorstel aan U en ons vrug kan dra met ons lewens. Dankie daarvoor Here in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.